Volgende op Diepe Waters. Ek dink jy sit 'n ballroom danser en hier kom jy uit met jou headbang moves. Vol verrassings, meneer Swarts. Jy is sy afrigter, nie sy oppasser nie. Liam is 'n volwasse man en hy ontspan. Wat het pa in pa se locker gesoek? Nou, niks meer nie. Pa se hande is leeg. My ID. Tevrede. Ek weet hoe ver ek myself kan druk en moet druk om te wen. Jy het nie dalk lus om vanaand by my te kom eet nie, aangesien my kinders by jou nou gaan wees. Word wakker, Bella. Liam? Liam. Word wakker, Bella. Eintlike rede hoekom ek hier is, is om jou en Frans te nooi vir aandete. Donderdag aand. Laat ek vir pa bewys dat ek 'n regte man is. Nes pa. Dat ek klaar maak wat pa begin het. Ek dink is beter as ek van nou af op my eie oefen. Ons is duidelik nie 'n goeie pas nie. Fyn. As dit is hoe jy voel. Jou broer het begin sukkel om asem te haal en toe kla hy oor borspyn. Hoekom? Wat's fout? Pam Bonga Publicity is back on track en besigheid gaan boom. Well, cheers to that. Daar so 'n artikel online oor jou broer wat homself geskiet het. Waar het jy dit gelees? Hoekom praat jy oor my boetie? Jy is die een wat ek liefhet. Die een by wie ek wil wees. My toekoms.